Môre, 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 môre. Ek het gou 'n vraag, man. Weet jy hoe lyk Simpson? Weet jy hoe lyk Simpson? Het jy al gelees hoe lyk Simpson? Simpson is mos 'n sterk man. Ja, nee, Simpson is 'n sterk man, man. Maar Simpson moet elke keer by God krag vra. Hy moet elke keer vir God vra. Toe hy twee pilare ook so vasvat, hy sê: "Here, gee my nog net die een keer. Vir die laaste keer, Here, soek ek nog 'n bietjie krag, Here, vir die laaste keer." Né? En elke keer aan vra hy, voor dit vra hy: "Here, gee vir my krag." Né? En die Bybel sê en God het oor hom gekom. God het hom die krag gegee. En die mense vra: "Waar kry Samson die bonatuurlike krag, man?" Bo natuurlik. Het ek en u al gedink, is Samson die mannetjie wat ons in die kinderbybels en die getekende en die fotootjies en die prentjies, is dit Samson? Het Samson so gelyk? Hoekom as Samson kom met Samson elke keer vra vir krag? As hy mos nie sterkie, hè? Hè? Dan is hy mos nie sterkie, man. Hoekom elke keer dan vra die mense, waar kom Samson? Samson se vrou het 'n storie. Die mense wil haar eie volk wil haar uitwis omdat sy nie kan uitvind waar kom haar man se krag vandaan nie. Want die man lyk nie so nie. Hy lyk nie so nie. Jy gaan nou vir my sê, maar Koos, jy gaan nie vir my sê brother Koosie, want jy gaan nou dink ek lieg hierso. Ek praat nonsens. Sien jy? Maar gaan lees jou Bybel, man. Ja, dis jy brother Koos, maar die man het dan deure af, die poorte se deure afgeruk. Moses het die rots geslaan en nie gepraat soos God gesê het. En die Bybel sê baie waters uitgekom. Gaan lees net 'n bietjie, né? Gaan lees net 'n bietjie wat sê die woord, né? En dan praat ons weer. Geseënd.